Goeiemôre julle. Ek wil vanoggend vir jou bevestig dat God is aan jou kant en God is met jou. Hoekom sê ek so? So ons kom hier in 'n storie in Numeri 23 aan waar koning Balak van die Moabiete sien dat die Israeliete is op hulle stoep. En hy kom en hy het al gehoor hoe die Israeliete die ander die volke oorwin het en hy stuur toe sy mense om vir Biljam te gaan haal. Biljam was 'n man van God en jy sal weet Biljam is daai man gewees wat die donkie geslaan het en toe praat die donkie terug met Biljam en ons ken Biljam daarvan af. Maar hy gaan haal vir Biljam koning Balak en hy weet dat as Biljam iemand vervloek, gaan hulle vervloek wees. En as hy iemand seën, gaan hulle geseën wees. En hy gaan haal vir Biljam met die hoop dat Biljam vir Israel gaan vervloek en vir die Moabiete gaan seën. En Biljam het soos 'n man van God gaan en hy bid en hy praat met God en hy kom terug na koning Balak toe met hierdie woorde en hy sê: "Hoe kan ek hulle vervloek vir wie God nie vervloek het nie? En hoe kan ek ondergang voorspel vir hulle wie die Here dit nie gedoen het nie?" Sjoe. Dis 'n mooi vers. Maak nie saak wie jou aanroep nie, maak nie saak wie jy kry om jou te vervloek nie. As God jou nie vervloek het nie, is jy nie vervloek nie. En as God nie jou ondergang voorspel het nie, gaan dit nie gebeur nie. Baie kere is ons in daai fase van ons lewens en ons hoor mense wat teen ons praat en teen ons drome praat en teen ons lewe praat. Maar as God nie jou lewe, as God nie jou toekoms, jou ondergang voorspel het nie, dan gaan hy dit nie doen nie. En as hy jou nie vervloek het nie, gaan niemand anderste kan nie. En ons leer dit uit hierdie storie uit. As God vir jou is, wie kan teen jou wees? Romeine 8 vers 31 sê: "Wat sal ons dan van hierdie wonderlike dinge sê? As God aan ons kant is, wie kan ooit teen ons wees?" As mense teen jou lewe spreek, maar God spreek vir jou lewe, dan gaan jou lewe gaan volgens die woord van God en volgens die beloftes van God. Want God het 'n toekoms vir jou van voorspoed en nie teenspoed nie. En as die wêreld en die politiek teen jou lewe spreek en teen jou toekoms spreek en vervloek of wat ook al, weet net dat God, as God jou nie vervloek het nie, né, dan gaan niemand anders dit kan doen nie. En as God nie jou ondergang voorspel het nie, gaan niemand anders dit kan nie. Glo my, koning Balak het probeer. Hy het vir Biljam 3 keer gevra om seën oor hom te spreek en die Israeliete te vervloek, maar hy het teruggekom met hierdie woorde en gesê dat God is vir Israel. En ek kan nie teen God spreek, ek kan nie die volk van Israel vervloek nie. Hoekom? Want God vervloek hulle nie. God is met hulle. God het 'n plan met hulle. God het 'n beloofde land wat hulle wil bereik. En so is God met jou. So is God met jou in jou toekoms. So is God met jou vir jou droom en maak nie saak wie teen jou spreek nie. Of wie teen jou dinge sê nie, of teen jou toekoms spreek nie, God is vir jou. Jy moet dit vandag besef, kind van die Here, dat God is vir jou en God is aan jou kant. En hy is saam met jou. Kom ons bid vandag. Vader, ek wil net dankie sê vir die voorreg wat ons het om te kan weet dat U is met ons, Here. U is aan ons kant, Here. U is in ons hoekie, Here. En U is met ons, Here. Maak nie saak wie teen ons spreek nie, wie teen ons toekoms spreek nie, Vader, U is met ons, Here. En as U woord en U beloftes oor ons uitgespreek het, Here, kan geen mens dit kan vervloek nie, Here. Kan geen mens ons ondergang kan bepaal nie, Here, want U het voorspoed vir ons lewe. En ons glo dit en ons vertrou dit in Jesus se naam alleen. Amen.